Goeiedag vrienden, dis lekker vir my om saam met jou te kuier op dag 3 van week 3 in ons dagstukkie reeks Impak hier by Dagstukkie die tuinroete. Hierdie week reis ons met die vraag, hoekom het Jesus gesterf? Ons vra na die betekenis van Jesus se kruisdood. En ons kyk na verse uit 2 Korintiërs 5 uit, daar's baie ander verse waarna ons kon kyk. Maar ek dink dit wat ons hier ontvang is genoeg, sodat ons al baie kan groei in ons worthship. Worthship. Die waarde wat ons heg aan Jesus en sy dood aan die kruis. Vandag kyk ons na 2 Korintiërs 5 vers 16 en 17. Ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie. En al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom toch nie meer so nie. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk dit het alles niet geword. Dit is die eerste keer die week wat het my opval, hoef ek hier Paulus in die hele hoofstuk woorde gebruik, soos dus, daarom, want, omdat. Hy is besig hierso met 'n fyn aan mekaar gesitte redenasie. Hoekom? Wil hy argumenteer en 'n argument wen? Nee, die liefde van Christus dryf hom. Hy wil mense oorwen na 'n nuwe perspektief oor wat het beteken om mens te wees. Onthou jy dit wat ons gister gesels het? Hy het 'n oortuiging dat toe Jesus sterf, toe sterf daar 'n mensdom, 'n ou manier van mens wees saam met hom. En toe Jesus uit die dood uit opstaan, toe staan daar 'n nuwe manier van mens wees saam met hom op. Ons, ek en jy is ingesluit by Jesus in sy dood, sodat ons opgeneem kan word in hierdie nuwe manier. Maar dis nie almal wat dit kies nie. Daar's mense wat nog na die vlees lewe en na die vlees ken. En kom ons herinner mekaar hier en baie ander versies in die Nuwe Testament beteken vlees nie jou liggaam in die eerste plekkie. Dit beteken die manier van mens wees, die mensdom voor die kruis van Christus, vlees. Daai manier is eintlik verby. Ons lewe eintlik in 'n nuwe manier. Maar tog is daar baie keer 'n stryd tussen die nuwe manier en die ou manier. Dis een van die goed wat Paulus hier uitlig. Hy wil ons oorwen na 'n nuwe manier in Christus van ken. Ons ken nie meer na die vlees nie. Al het ons Christus na die vlees geken, ons ken hom nie meer so nie. Wat bedoel Paulus daarmee? Toe Paulus as Jood groot geword het, het hy verwagtinge gehad van hoe die Christus gaan wees. Die gesalfde koning wat van God afkom, gaan in Israel inkom, hy gaan die afgode dienaars uitdryf, die slegte jode daarmee saam, hy gaan die afgode oorwin met geweld, en hy gaan God se koninkryk vestig, soos 'n Elia van ouds, wat die Baal profete doodgemaak het en God se geregtigheid gebring het. Dis wat Paulus geglo het. Dis hoekom hy ook met geweld die gemeente van Christus vervolg het. En toe ontmoet hy Jesus. Die Jesus wat hy geweet het doodgemaak is aan die kruis, lewe. Hy het uit die dood uit opgestaan, so hy moet die Christus wees. En Paulus besef hy het verkeerd geken. Hy het die Christus verkeerd geken, hoe hy gedink het, sy vooropgestelde idees. En luister, dit het tyd gevat. Hy skryf in Galasiërs, toe hy die openbaring van Christus ontvang, het hy van Damaskus af Arabië toe gereis. Dit vat 'n paar maande, miskien selfs 'n paar jaar. Dit het tyd gevat, maar hy het tyd gemaak om te integreer. As die Christus wat van God afkom, gekruisig moes word, wat beteken dit? Dit beteken 'n ou mensdom het tot 'n einde gekom en 'n nuwe mensdom is gebore. Hier gaan hy so ver om te sê, 'n nuwe skepping is gebore. Ons weet dat God alles gaan nuut maak, sy hele skepping, dis wat hy beloof het in die eerste verbond, dis wat Johannes sien aan die einde van die Nuwe Testament. God wat alles nuut maak, God vervang nie sy skepping nie, hy vernuwe dit, hy vervang ook nie vir ons nie, hy vernuwe ons, is jy nie bly daaroor nie? Maar Paulus het besef, daai nuwe skepping het begin met Jesus se dood en sy opstanding. En wat is die essens van ken in die Nuwe Testament, ag in die nuwe skepping? Die essens van ken is liefde. Dis deur die liefde van Christus wat ons hom ken, wat ons God ken, en nou is dit die liefde van Christus wat ons dring. Ons ken nie meer mense na die vlees nie. Ons ken hulle deur die kruis, deur die liefde van Christus. Vriende, ek wil jou uitnooi, dit gaan vir jou en my ook tyd vat, maar ons gaan tyd moet maak
om die kruis van Christus te integreer in ons lewens, sodat ons deur die kruis ken. Die nuwe manier van ken is lief hê. Ek en jy ken eintlik niks of niemand nie as ons nie lief het nie. As ons die waarde van die kruis en die waarde wat die kruis aan dinge en aan mense heg, as dit ons manier van ken word, dan leef ons nie meer vlees nie. Ons leef nuwe skepping.